Romeine 8 vers 12 tot 17. Daarom dan, broers, staan ons onder een verplichting, maar niet teenoor ons sondige natuur, om daarvolgens te leven nie. As jylle jylle leven deur die sondige natuur laat beheers, gaan jylle die dood tegemoet. Maar as jylle deur die gees een einde maak aan jylle sondige praktijken, sal jylle leven. Almal wat jylle deur die gees van God laat lei, is kinders van God. Die gees wat aan jylle gegee is, maak jylle nie tot slawe nie, en ja, laat jylle nie weer in vrees leven nie. Nee, jylle het die gees ontvang, wat jylle tot kinders van God maak, en wat ons tot God laat roep, Abba, dit beteken Vader. Hier die gees getuig saam met ons gees dat ons kinders van God is. En omdat ons kinders is, is ons ook erfgename. Ons is erfgename van God, erfgename saam met Christus. Aangezien ons deel het aan sy leiding, sal ons ook deel hê aan sy heerlijkheid. Tot zover. Net voordat ik mij of voordat ons die diens begin het, probeer ek nou net die camera recht kry, die bybelsak uitkry en al daar goed, toe sê Mary, moet jou ma nou nog steeds na jou goed kyk? Ek meen, 40 is nie een makkelijke ouderdom nie. Het is seker nou al 16 jaar wat ek uit die huis uit is, wat ek nou getrouwd is, my eie huis moet opsit. Ek kan dus nie na my ouer huis toe gaan, en net daar instaps en maak soos wat ek lus het he. Alhoewel ek sleutels het, ek kan het doen, maar ek doen het nie, want ek respecteer hulle privaatheid. Om die waarheid te sê, is het veiliger om te bel, want hulle rit so baie in die winkels rond, ek kan daar ook voor dooie mans deurkom. Maar glo nou vir my, die dag wanneer ek daar opdaag, moet ek nog steeds die klokkie lei. Word daar vir my gegroet oor die luidspreker met een liekie, my seun, kom toch huis toe. Dit is vreemd, maar dit word gedoen, en dis huis. Dan word ek verwelkom in die huis, maak het draai, ompad, kom buis langs, want daar is een ijskas. Mens toets of die ding nog werk, kan die deur op en toe maak, en ek stap dan daar voorbij. Dan word al gevra, wil jy koffie hê? Nie sommer gewone blik koffie nie, maar eie koffie. En my koffie word vir my gemaak. Dan sit ons om die tafel en ons drink koffie saam. En net daar weet ek, ek is thuis. Ek is thuis. Al bly ek hier daar, al is het nie my huis nie, weet ek op daai oomblik is ek thuis. So mense respekteer dit. Nou, laatste zondag was voor mij awesome. Ons het die hele tijd gebid vir broer Donald en ons het geglo en vertrouw, dit sal met hom beter gaan. En dit was later benauwde oomblikke, maar ons het nog steeds vertrouw. En hy kom verlede zondag hierin en die plek is in een oproer, want Donald is by die huis. Broer Donald kom by die kerk en ons groet hom, ons verwelkom hom. En hy weet, hy was hier gemis, net soos van die mense wat vanoggend nie hier is nie, ook gemis word, en jy gemis word wanneer jy nie by die kerk is nie. Jou plek is daar, jou stoel is leeg. Maar glo vir my, wanneer jy by daar die deur instap, na een lang tyd van afwesigheid, na tyd wat jy dalk op vakansie was, en jy kom weer hier in, en jy word weer so warm en verwelkomend gegroet, dan weet jy, ek is thuis, hierdie is die plek waar ek hoort. So om dus Godse kind te wees, beteken, jy is altyd welkom, selfs al het jy bykie droog gemaak.
En al denk jy dat, yesterday, ek het nou so droog gemaakt, nie eers die see gaan my kind skoon was nie. Weet vanmorgen, jy is thuis in Godse huis. So die gedeelte wat ons gelees het, bevestig dit, dat ons God se kinders is, en dat ons aangeneem is, en ons kan hom Vader noem. Daarom, hier teenwoordig as medebroers en as susters in die geloof, weet ons God is vanmorgen ook hier teenwoordig, en kan ons koram deio voor sy aangezicht staan. Maar, broers en susters, om voor Godse aangezicht te kan staan, het echter een vereiste. Daar is slechts één manier van aanbidding, wat ons in staat stel om in sy teenwoordigheid in sy troonkamer te kan wees, om voor sy aangezicht te kan staan. En dit het te maken met die manier hoe ons om aanbid. Jy sien, as ons om nie aanbid voor ochend nie, en ons is nou maar hier in die kerkgebouw, as gelowiges of mense wat saam praat, dan is ons maar net bezig met godsdienst. En ja, ons is ook maar in een schoolsaal, en dit is nie een traditionele kerkgebouw nie, en selfs al sou ons die dag een fabriek hier, ten mens meer jou eie kan maak, is dit ook nog nie die kerkgebouw nie. Maar as mede gelowiges, is ons toch saam. Hoe weet ons dit? Wel, deur ons manier van aanbidding. Johannes 4 sê ware aanbidding, om vir God te kan aanbid, moet in gees en in waarheid gebeur. Johannes 4 vers 24, God is gees, en die wat om aanbid, moet om deur die gees en in waarheid aanbid. Deur dit nie te doen nie, keier ons basis net saam, en is ons maar net bezig om onder die vaandel van die kerk te wees. Die tyd toe die gedeelte van Romeine geskryf was, het Paulus eie tyds geskryf, sodat die spesifieke gehoor vir wie hy geskryf het op daardie spesifieke tyd, precies geweet het waaroor dit gaan en waaroor hy geskryf het. Hulle kon hulle vereenselwig met die slaafbeeld, aangezien slavernij sigbaar was, dit was iets alledaags, hulle het dit geken. Maar ons leef vandag in 'n tyd waar een mens basis net in historiese bronne meer inligting kry oor slavernij, en jy kan wel nou die slavenmuseum gaan soek, gaan besoek in die stad, maar dis ook maar dit. Jy lees daaroor, jy lees oor die haaglike omstandighede, en een mens is seker daar het seker vrees gepaard gegaan, want jy weet, die slawe het ook nie geweet wat die dag van morgen mag inhou nie. So die gehoor vir wie die Romeine boek geskryf was, sou dus 100% hulle self kon vereenselwig met die gedeelte, aangesien slavernij aan die orde van die dag was. In ons geleese gedeelte word die gehoor gerusgestel dat om deel van God te wees, echter nie soos een slaafverhouding gaan wees nie, maar eerder een vader-kind verhouding. Ons, wat ook vanmorgen hier sit, is dus deur God aangeneem. Maar meer nog, ons is ook elkeen een erfgenaam gemaakt. So nou is jy nie meer een slaaf onder die sonde nie. As Christen is jy nou vry, jy is ook vry van die wet, maar eerder onder een nieuwe verbond, namelijk genade. So om dus onder genade te val, beteken dat gelowiges vryheid het. Maar ongelukkig kan hierdie vryheid misbruik word, want jy is nou vry van die wet en jy val net onder genade. En as te ware kan die mens dan ook bietjie minder afhankelijk wees van God. So as jy met die moderne mens, met die moderne Christus of met die man op straat so praat, wat beaam dat hy 'n kind van God is, is daar 'n dag-nacht verskil tussen die moslim en die Christen. Beide godsdienstgroepe bely dat hulle 'n verhouding het met God. Beide groepe bely dat hulle kinders is van God. Maar moslims, soos julle weet, leef streng volgens die wette
van Islam. So in een gesprek met een moslim, sê hy, dit lyk soos een klomp moets en moenies, maar ek wil, want ek is God se kind. So dit is tragies dat belydende christene nie besef dat hulle deur God as kinders aangeneem is nie. So ek wil dit vanmôre weer beaam, jy wat hier sit en na hierdie boodskap luister, is deur God aangeneem. Dink vir 'n oomblik daaroor. Laat die gedachte net weer opnuut by jou insink. Jy is 'n kind van God en deur God aangeneem. Die God wat skepper van die heelal is, neem jou aan as sy kind. Vir jou wat voorheen gebukkend gegaan het onder die sonde. Hy het jou vrygekoop. Jy is sy kind. Want dit is hoe lief God elkeen van julle het. En net om seker te maak, daar bestaan geen twyfel nie, sê die tekst in vers 16, hierdie gees getuig saam met ons gees, dat ons kinders van God is. Ons is aangeneem tot familie van God. En die Heilige Gees dien as 'n getuie, dat ons kinders van God is. Dit beteken ons is welkom in God se huis. Ons is altyd welkom by God. Al het ons afgedwaal, al het ons fouteer. Al het jy lanklaas gebid, al het jy jou rug op God gedraai. Die gelykenis van die verlore seun is 'n perfekte voorbeeld. 'N Pa wat wag, elke dag uitgegaan gehoop, sy seun kom terug. En toe die seun terugkom, het hy gewag met 'n lat? Nee, hy het fees gehou, want sy seun is weer thuis. En daar word groot fees gehou. So as 'n kind van God, is jy veilig. Let op, dat dit nie beteken dat jy nie swaar tye of moeilike tye gaan ervaar nie, en dat daar nie slegte goed met jou gaan gebeur nie. Elkeen van ons wat vanmôre hier sit, het al swaar tye beleef, het al moeilike tye gehad, maar dit wat ons daaruit geleer het, het ook ons karakter gebou. Die mense om ons, medebroers en susters in die geloof, staan ons ook by, bid saam met ons, dra ons deur moeilike tye, ons word bemoedig. Kry net daai oproep of 'n WhatsApp of 'n SMS, ek dink aan jou. Nou, die interessante ding van groot word, is dat jy nog steeds jou ma se kind bly. Ek is nog steeds my ma se kind. So, wie's die eerste persoon wat ek dis bel as ek 'n bekommernis het? As ek nie seker is oor ietsie, ek bel vir ma. Al antwoord pa die foon, hier is jou ma. Ma is daar. Want wat gaan sy doen? Wat is haar raad? Wat is die advies wat sy gee? Want sy gaan saam met jou die bekommernis dra. En ek reken dit is dan seker hoekom die verlies van 'n ouer, maak nou nie saak hoe oud hulle was nie, vir ons so erg is, want ewe skielik besef jy, jy is alleen. Daai persoon wat agter jou was, is nou net nie meer daar nie. En is jy as te ware blootgestel. Om God se kind te wees, beteken dat God altyd daar is vir jou. Ook wanneer dit sleg gaan. Dat God jou ondersteun en dra en beskerm deur die storms. Dan as ek nou uit my familie uit moet praat, ek kan nie dink daar's meer eerlike mense as familie nie, op hierdie hele planeet. Ek meen, geen een van my vriende sal die goed vir my toesê wat my familie doen en nog wegkom daarmee nie. Dit sal mos nou die einde van 'n vriendskap beteken het, maar familie kom weg daarmee. Kies 'n mens raak kwaad vir hulle, en jy dink, hoekom gaan jy hiermee wegkom? En hulle eerlikheid maak dikwels baie seer, en dit maak jou kwaad. Jy gooi 'n tantrum, jy beklei, jy sit jou tee,
praat voor een tijd lang niet met hulle nie. Maar toch in die proces word jij gevormd. Ons familiese eerlijkheid, die stampen, die stoten, vorm ons. En het bouw karakter. En dit kan je nou maar ook weet van God. Hij het jou oneindig lief. En hij zal altijd eerlijk wees met jou. Want jouw karakter is voor hom belangrijk. Een liefdevolle God ga niet voor jou vertel, het is maar oké okay om af te dwaal, het is maar oké okay om fouten te maken. Het is oké okay om zelfzuchtig te wees, om hoogmoedig te wees, om oneerlijk te wees, het is oké. Okay. Nee, hij gaan eerder soos die pottebakker wees, wat jou vorm, wat heerskurwe gedeeltes wegneem, en jou daar in een richting vorm, wat beter pas bij mensen van sy familie. Onthou, jy is altijd welkom als je droog maakt, maar je kan ons nou nie altijd wel droog maken. Jouw hemelse Vader gaan jou in liefde vorm. So dit brengt ook voor ons wat hier sit by een verantwoordelijkheid, om te leef als kinders van God, om mekaar die medegelowiges lief te kan hê, om uit te reik wanneer jy weet van een siekte of een moeilijke tijd waardeur iemand gaan. Nou die oproep wat jy gee, die SMS of die WhatsApp, om te sien na die mensen om jou, mensen wat seer kry, vir hulle net te bemoedig en te vertroos. Want op die ouende is ons eindelijk maar allemaal aangenome broers en sisters, en moet ons nieuwe lidmate ook verwelkom, vriendelijk, net soos wat ons verwelkom was in hierdie familie. So lieve broers en sisters, die feit dat ons in hierdie gemeente julle dus noem broers en sisters, is precies wat het is. Het is nie hogere kerkelijke aanspreektaal nie. Die feit is, ons allemaal is Godse kinders. Ons is dus mekaarse broers en sisters. Onthou een story wat hulle vertel het van de tweelingbroers, een ondeende twee. Hulle was seker so 11-jarige ouderdom, maar hulle het omtrent het dorpje op Horings geneem. Waar daar iets verkeerd gegaan het, waar daar moeilijkheid was, kon jy maar geweten die twee het iets daarmee te doen. Die ma en die pa het behoorlik vingers in die hare gesit, nie geweet wat ek kan doen nie. As onderwijzers gehoor het, die kinderkies is op pad na hulle toe, het hulle teëgestaan, want hulle wil nie die kinders in hulle klas nie, want as jy die twee vat, weet jy, dit gaan een moeilike jaar wees, dit gaan een lang jaar wees, dit gaan een zwaar jaar wees. So uit moedeloosheid en raad op, gaan die ma na broer Dominee toe. Een grijse ou oom, nogals nors, streng, hy draai nie doekies om, en sy sê vir hom, broer Dominee, jy moet met die twee kinders van my praat. Hy het toe ingestem en gesê, hy sal met die twee kies praat. Maar hy het ook al achtergekom, as jy hierdie twee saam sien, is dit vir jou nacht. Hy besluit om hulle een-een te sien. So die eniekie sit toe mooi buiten en wacht. Hy doen dit toe sommer die zondag na die kerk. En hy vat die ene in en die ander boet die wacht buiten. Want hy gaan nou vir hulle hierdie leviete voorhou. Hy maak die knaapie sit oorkant om, en hy sit so vir lang stil en kyk so vir hom, en hy sê vir hom, boetie, waar is God? Sienkie loof so rond, en kriebel so bykie, en sê, waar is God? Hy kind sy oor rek, hy is so verskrik, hy spring op, hy storm hy kerk, hy gryp sy boetie aan die hand, en sê, God is weg, dat hulle dink is onskuld. Die punt wat broer Dominee eindelijk wou maak is, waar is God als jy so droog maak? Hy is mos saam met jou, hy sien wat jy doen, hy is oorals. So Galasiërs 4 vers 6 tot 7 sê, omdat ons sy kinders is, het God die gees van sy seun in ons harte gestuur, en in ons roep hy uit, Abba, dit beteken Vader.
Jy is dus nie meer een slaaf nie, jy is nou een kind van God, en omdat jy sy kind is, het God jou ook sy erfgenaam gemaak. Een mens sou die hoofgedachte van hierdie boodskap, namelijk thuis wees in Godse huis, ook vanuit een ander hoek kon benader. En dan een vraag sou vra, namelijk, hoe thuis is God in jou huis? Hoe thuis is God in jou geselskap? Nooi jy om saam met jou pelle om die braaivleisvuur te staan? Of moet hy maar eerder buiten in die kar wag? Is ook veiliger vir sy ore. Skaam jy jou vir God? Soos wat kinders maar soms doen, wanneer hulle male by die school gaan aflaai, nie so nabij in die school parkeer nie, mama. Of moet my nie meer soen voor my vriende nie, want jy raak skaam. Om nie meer standpunt in te neem nie, eerder maar saam te lag oor die ou vuil grappe, of wanneer Godse naam, jou pa's naam, misbruik word. So, as jy nie daarvan hou, dat iemand jou ma vloek, van A tot Z nie, waarom laat jy dit toe, wanneer mense jou pa's naam, jou skepper's naam, misbruik, en so vloek? Amen.